Nou loer ek hier onder die bakkie, nou sien ek hier man, wat gaan nou hier aan? Hierdie ding is uitgeroes hierso. Maar hy het met hom vasgeswys, so kan 'n bietjie los kry hierso. En kyk wat hier aangaan, maar kyk hierso wat hom vas op die bordeskerm geswys. Nee man. Nou ek gou hierso net 'n nuwe stukkie plaat hier insit. Ek gaan hierin afhaal. Laat ek kyk wat onder aangaan, want ek dink hy's geroes aan die binnekant ook. Net gou dit kyk. Waar gaan hy? Ja, kyk nou hierso, oralste vasgeswys. Hierso vasgeswys. En hierdie kant. My het ons ook so lui om boutjies in te draai, laat hom vaswys. Het gou uit al. Ja. Ok, nou het ek hierdie ding opgelig. Maar kyk hoe lyk hy onder. Ek het hom 'n bietjie geskuur hierso. Maar kyk, hy het sulke lyk soos haai tande wat hy uitgeroes het hierso. Maar gelukkig die onderkant van hierdie ding lyk nog, is nog hard. Ek sal hom oorkom nie. So is net hier, net nou hier so 'n plaatjie maak. Van die kant af, swaai ek hom bo vas en hier onder op hierdie ding vas. Kan hy so deur gaan. Reg, ek kan selfs hierdie haai tande uitsny hierso. Maar hy is nog vas aan hierdie kant. Hier is hy nog vas so. Hier is hy ook nog vas. Maar ja, dis nou my haai talle. So, maar ja. Ja, gou 'n stukkie plaat kry. En swys, dan kan ons aangaan. Ja, ek het my plaat gekry. Ek het hom gesny. So nou moet ek hom net hier bo eers swys. Dan onder so spot weld vat, nee. Tot hierso. En hier het ek hy stukkie gemaak vir die onderkant wat so uitgeroes daar. Dan gaan net hier oortrek. Ek die hamer gee dat hy inkom. Kap kom vas daar. Ja, so gaan hy net lekker werk. Ja. So gou die swysmasjien aan die gang kry. Ons klaar kry hierso. Mooi. Nou ja. Ek het hom 'n bietjie so dit lyk verskriklik, maar ek sal hom 'n bietjie glad maak. Omdat ek iets silikon daarbo is, dat nie weer kan water lek daar nie. Dalk moet ek 'n bietjie van daai foam spuit hier in. Dat hy expand moet so. Dan kan hy die water keer en alles. Maar ja, daar is hy. Net daai gaatjie toemaak daar. Ek het hom net verkeerd gesny. Maar ja, lyk hier so, hy is toe. Gaan net 'n bietjie grind daarso dat hy mooi lyk aan die onderkant. Vir die verkeerde, ag, vir die beampte by toetsgronde. Dat hy nie te lelik lyk vir hom nie. Hulle is mos vol fumies oor die goed, jong. Dit moet mos, kan ons nie lyk as hom deur die toets sit. Volgens hulle. Nou ja. Nou ja, ek het hom hierso, ek het nou 'n bietjie geskuur, maar aan die bokant gaan ek nou, dit gaan ek vol toe is op bokant. Gaan net silikon smeer daar, dat nie weer lek nie. En dan gaan hy foam spuit aan die binnekant. As hy klaar vir eers nou. Dan weet ek onder waar jy gaan sien lyk hy reg. So. Nou moet ek net hierdie ding terugdruk. Hierdie eerste cover ding. As ek hom gou terugdruk, kyk hoe lyk hy. Daar is hy. As hy terug, dan moet ek op my molleskerm net vasmaak. Maar ja, jy kan nie jou sien hoe werk kan hy. Net hierdie goeders terugdruk en vasmaak. En mooi maak. Net hierdie ding skuur. Kan hy mooi lyk. Maar ja, daar is hy nou klaar. Kom gee hulle. Oké, lyk mos nou mooi onder, man. Oké, daar, ons gaan daar onder. O, daar het ek nie lekker geverf nie. Oké, maar ja, hy is toe daar. Maar die gat is toe net hier so as hy. Waar is my vinger nou? Waar is dit nou? Hier is sy gat, is eintlik hy bord vasmaak van onder. Dis reg. Hy mooi lyk, man.